Dit bring ons by die derde vraag. Kan ek julle nog 'n vraag vra? Die laaste vraag vir vanoggend. Kan ek julle nog 'n vraag vra? As julle nie ja sê nie, gaan ons nie huis toe nie. OK. OK, kan ek maar nog 'n vraag vra? OK, vraag nommer 3. As jy sekerheid kon gehad het, dat as jy vandag sou sterf, en jy kon seker weet, jy sal beslis hemel toe gaan, sou jy dit wou geweet het? So jy, as jy kon sekerheid gehad het in jou lewe, dat jy gered is, sou jy dit wou gehad het? Dis toch een belangrike vraag. Want wie wil weet? Stem julle saam, ek wil ook sekerheid hê. Ek wil ook sekerheid hê dat ek gered is. Wie stem saam? Nou moet jy hande opsteek, dis wat ons nou hier doen. OK? Ons allemaal wil sekerheid hê. En dis die vraag, sou jy wil weet? Sou jy wil weet dat jy gered is? En dit los ons met 'n ander vraag. Kan 'n mens werklik weet? Kan 'n mens werklik weet jy is gered? Is dit nie iets wat ons maar net wag en kyk nie? Ek kan onthou toe ek net tot bekering gekom het, moes ek met my sussie gepraat het, en ek moes vir 5 mense vertel dat ek het my lewe oorgegee vir die Here, ek het Jesus aangeneem, en julle ken die storie, ek het my sussie gesê, raai wat, en sy het gesê, wat, ek het gesê, ek gaan hemel toe, en sy het gesê, hoe weet jy, en ek het gesê, ou by die skool het my vertel, en ek kan onthou, ons gesprek het toe daar gegaan, dat niemand kan seker weet nie, en maak op daai stadium, sy ook nog nie oorgawe gemaak aan die Here nie, so sy die regte antwoord gegee, niemand kan weet wat verlore is nie, want jy weet het nie, maar as kind van die Here kan ons weet, en hier is die ding wat ek wil hê, jy moet verstaan is, jou redding is nie 'n kwestie van duim vashou en hoop, en wag, en kyk, en kom ons hoop maar ons maak dit nie, dis nie hoe dit werk nie, 1 Johannes 5 vers 13 sê dit, skryf Johannes, en hy wil hierdie woorde, onthou, dis die woord van God, dis die Heilige Gees geïnspireer, en hy skryf hierdie ding, hy sê, hierdie brief, 1 Johannes, skryf ek aan julle, so dat julle kan weet, sê gaan soms my, kan weet, wat kan weet, dat julle die, julle wat in die, so met ander woorde, hier is nie iets wat ek en jy duim vashou en hoop dit gebeur of wag en kyk en ons hoop maar die beste en ons probeer maar die beste nie. Nee. Johannes sê, jy kan met volle sekerheid vanoggend weet dat jy gered is as jy Jesus Christus aanvaar het as jou verlosser. En jy probeer dit nie self doen nie. En ek dink die ding, die tipping point hier is om te verstaan die verskil tussen om goed te doen omdat jy gered is of om goed te doen omdat jy gered wil word. En daai skuif moet ek en jy maak. Jy hoef nie duim vas te hou nie. Jy moet 'n oorgawe maak. Jy moet 'n oorgawe maak aan die Here Jesus. Nikodemus gaan sit by Jesus en hy het valse sekerheid gehad. Hy het sekerheid gehad omdat hy besny is. Hy het sekerheid gehad omdat hy daarom 'n fariseer is. Hy het 'n sekerheid gehad omdat hy in die beloofde volk was. Maar Jesus sê vir hom, luister, jy probeer, maar niks van daai tel mee nie. Daar's net een manier en dis jy moet weergebore word. En Jesus sê vir hierdie man wat volgens ons man van God is, hy sê vir hom, jy is verlore, jy het wedergeboorte nodig. En volgens moet ek en jy vir mekaar die vraag vra, en ek wil jou vra, het jy vanoggend dalk valse sekerheid? Dink jy dalk vanoggend dat jy gered is omdat sekere goed in jou lewe is, wat jy doen, wat aan jou gedoen is, of wat ook al, maar eintlik het jy nie self 'n verhouding met die Here nie. Dan wil ek jou vanoggend uitdaag om jou redding te heroorweeg in Christus, om te sê, daar's net een manier hoe ek gered word, en dis om die kruisdood van die Here Jesus te aanvaar, om Jesus te aanvaar, en dit wat hy gedoen het, my eie te maak.